Laat die woorde van my mond en die oordenking van my hart welbehaaglik wees voor u aangesig, o Heere, my rots en my verlosser. Gemeente genade, barmhartigheid en vrede van God die Vader en die Heere Jesus Christus, ons verlosser. Amen. Ek wil aan u voorhou Psalm 100 vers 1 tot 4. Juig al wat leef, juig voor die Heer, dien God met blydskap, gee hom eer. Kom nader voor sy aangezicht en prijs om met een lofgedig. Die Heer is God, erken dat hy een eie volk vir hom berei, een volk om hom te dien en vrees en skape van sy wei te wees. Gaan deur sy poorte in met lofsang in sy tempelhof, kom in sy huis oor bondsvolk saam, verhef sy lof en prijs sy naam. Want goed en tieren is die Heer, sy goedheid eindig nimmer meer, sy trou en waarheid hou wel krag tot in die laaste nageslag. Ons gaan ons geloof bely aan die hand van die apostoliese geloofsbelydenis. Die woord van die Heere leer vir ons dat ons allemaal moet kom tot die eenheid van die geloof en daarom bely ons in ons apostoliese geloofsbelydenis en ook die diepere betekenis van wat elkeen van hierdie artikels beteken wat ons ook in ons katechismus vind. Ons bely as volg. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus sy eniggebore Seun, onse Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het, en begrawe is, wat die leiding van die hel ondergaan het, wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige, algemene, Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Amen. Ek hou aan u voor in reaksie op dit wat ons bely het in ons geloof, Psalm 9, vers 1, vers 7 en vers 8. Ek sal van ganser harte, Heer, u wonders groot maak en u eer. Ek sing omdat ek in u bly is, aan wie my lofsang toegewy is. Die hart van hul wat u bely, sal in u naam standvastig bly. Die wat u soek in stil vertroue, is by u veilig en behoue. Psalm sing hom wat op Sion troon, vertel sy roem waar volke woon, geen bloedskuld waar hy nie van weet nie, of hulp geroep wat hy nie vergeet nie. Verskoontig of hulp geroep wat hy vergeet nie. Ons gaan dan nou luister na die voorlesing van die wet. Die wet lees ons voor, nie omdat ons daarin die verwagting het dat die wet vir ons saligheid sal bring nie, omdat dit vir ons duidelik is dat geen persoon kan bly by dit wat die wet van die Here sê nie. Inteendeel, wat die wet van die Here vir ons leer is dat ons oortreders van die wet is en daarom het ons vergifnis nodig wat God dan voorsien het in sy eniggebore Seun wat hy gegee het. En in die evangelie vind ons 'n oplossing vir ons sondeprobleem, die sondeprobleem wat die wet vir ons uitwys. Die wet is die tigmeester na Christus toe en ons het nou net bely wat ons glo in ons geloofsbelydenis van Christus wat vir ons gesterf het, dat hy gelei het, dat hy na 3 dae opgestaan het, uit die dood opgevaar het na die hemel en dat hy sy gees vir ons gegee het. So ons het die evangelie en die Heilige Gees werk op grond van die evangelie, 'n nuwe lewe in ons harte, en hy skenk ons dan die ewige lewe, die genade en die barmhartigheid van die Vader word aan ons toegeskryf, op grond van die versoening van die Seun, en dan ontvang ons 'n nuwe hart. En hierdie nuwe hart is 'n gewilligheid om te wandel in die wet van die Here, nie om saligheid te verkry nie, maar omdat ons deur die evangelie, deur die Vader se goedhartigheid, het ons die vergifnis in sy Seun deur die werking van sy Gees en kan ons dan in die dankbaarheid wat die Gees in ons harte werk
een lewe leef wat ooreenstem met die wet van die Here. Kom ons hoor dan die reël van ons dankbaarheidslewe. Toe het God al hierdie woorde gespreek en gesê, ek is die Here jou God wat jou uit Egypte land uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesneede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek, die Here jou God, is 'n jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my lief het, en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie ydelik gebruik nie, want die Here sal die een wat sy naam ydelik gebruik, nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag, dat jy dit heilig. Ses dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Jy of jou seun of jou dogter of jou dienskneg of jou diensmaag of jou vee of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want in ses dae het die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is, en op die sewende dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie. Jy mag nie egbreek nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie. Jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, of sy dienskneg, of sy diensmaag, of sy os of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. Hierin wandel ons dan met dankbaarheid, die reël van ons dankbaarheidslewe, maar ons is nog nie volmaak in ons gehoorsaamheid nie. Daarom het ons nodig om voortdurend ons sonde teen die Here te bely. En die Here verseker ons dat as ons sonde bely met opregte hart, sal hy ons sonde vergewe en ons reinig van alle ongeregtigheid. En dit gaan ons doen deur Psalm 38. Psalm 38 vers 1, vers 4 en vers 5. Straf toch nie in ongenade my misdade, Heer, verdra my met geduld. Wil toch nie in die toorn ontsteek nie en u wreek nie op my sonde en sonde skuld. Want my hoof is gans bedolwe in die golwe wat my sonde oor my stort. Al die golwe en die bare met al sware druk het my swaar te swaar geword. Al my kwale en my pla wek misha en 'n walging my te sterk. Ag hoe lelik is die wonde van die sonde as mens op sy dwaasheid merk. Die Here verseker ons as ons sonde met 'n opregte hart bely, hy ons die sonde sal vergewe en sal reinig van alle ongeregtigheid. Daarom kan ons die versekering hê dat as ons sonde met 'n opregte hart bely het, ons die vergifnis van ons sonde het. Kind van God, wees dan verseker van die vergifnis van jou sonde. Kom ons bid saam. Ons almagtige hemelse Vader, ons sê vir u baie dankie vir u liefde, u barmhartigheid, u groot genade. Ons aanbid u, want u is groot en u is verhewe. U leer vir ons vanuit die woord, dat u regverdig is, dat u in die hemel as groot en regverdige regter sit. Selfs die engele het 'n groot ontzag vir u, hulle wat geen sonde gedoen het nie. En wat vir ons dan leer, Here, ons as mens wat in sonde ontvang en gebore is en geneig is tot alle kwaad en soveel sonde doen, dat die vreesloosheid waarmee baie mense leef in sonde, sonder om te vrees dat hulle eendag in die oordeelsdag voor u sal verskyn, en sonder dat hulle het weet dat hulle nou al reeds voor die aangesig sondig en onder die veroordeling staan. Soveel mense leef onder
geen vrees vir u nie. Maar ons weet, die woord leer vir ons, dat as ons u vrees, in die sin dat ons teenoor u groot ontzag het, en ons die wete het, dat u heilig is, en ons is nie heilig nie. Die wete te het, dat u barmhartig is, en dat u die vergifnis van ons sondes uit genade skenk, bring ons in ootmoed teenoor u, en ons erken, Here, u barmhartigheid en die liefde in ons, gryp dit met alles in ons, gryp ons dit aan, want dit is u wat ons die in staatstelling gee, om dit wat vanuit die hemel geopenbaar word, aan te neem. Want iemand kan nie iets aanneem as dit om nie van die hemel gegee word nie. Daarom, Here, wil ons erkenning gee aan u goedheid, u genade en u barmhartigheid. Dat niks wat ons doen of sê of enige initiatief wat van ons kant afkom, enigszins vir ons saligheid kan bewerk nie, maar alleen op grond van u genade, u onverdiende guns, skenk u dit aan ons. U skenk aan ons die ewige lewe, u skenk die lewe van u seun, u skenk aan ons die vergifnis van ons sonde, u skenk aan ons 'n ewige lewe, u skenk aan ons die beloftes van as ons voor u verskyn en die hiernamaals, Here, dan sal ons liggaam, siel en gees onberispelik wees. Ons dank u, Here, dat ons as u kinders hierdie versekering kan hê. Maar ons bid vir hulle wat in onsekerheid leef, vir hulle wat in die wêreld leef. Ons bid dat ons die vrymoedigheid sal hê om aan hulle die evangelie te verkondig. Die krag van die boodskap van die evangelie wat daarin geleë is dat God mens kom word het en vir ons saligheid kom bewerk het. Ons dank u, Here, dat ons hier die wonderlike boodskap het om oor te dra in 'n verlore gaande wêreld, om vir hulle te kan sê dat ons goeie nuus het vir hulle. En bid ons dan, Here, dat ons dit met alle ywer sal doen. Seën ons dan by die aanhoor van u woord, want u alleen kan ons die vermoë gee om te kan hoor en te kan verstaan. En in die woorde van die apostel Paulus wil ons ook bid dat u ons gee helder verligte oë van ons verstand, sodat ons u groot genade en barmhartigheid en liefde kan sien. En Here, met ons geestesoog dit kan aanskou, dit ook ter harte te kan neem. Ons bid, Hemelse Vader, vir ons regering, wat u aangestel het oor ons, om op so 'n wyse te regeer, sodat ons 'n stil en rustige lewe en alle godsvrug kan hê. En waar hulle besig is om ons godsdienstvryheid in te perk en in soveel opsigte vervolging oor die gelowiges, die ware gelowiges, te verskerp en dat gelowiges nie meer kan sê wat hulle glo en uitleef wat hulle kan glo en wat hulle verkondig wat hulle van harte oortuig is nie, maar dat daar in baie opsigte wette en reëls kom wat ons wil inperk met betrekking tot wat ons mag sê. Bid ons dan, Here, dat u dan oor ons regering op so 'n wyse sal regeer, dat ons daar die vrymoedigheid sal kan hê om voort te gaan, om te sê wat u van ons vereis en verwag, om te sê dat ons nie bang sal wees nie en dat ons nie sal stil bly nie. Ons bid vir ons gemeentelede, ons bid vir elkeen wat op die paaie is, ons bid vir hulle wat met vakansie is, by vriende en familie, dat die elkeen van hulle sal seën en dat die hand van beskerming bewaring oor hulle sal wees en hulle veilig sal laat terugkeer. So bid ons ook vir elke ander een wat nie deel is van ons gemeente nie, dat u seën op elkeen van hulle sal rus, dat u ook aan hulle die verhelderde, verligte oë van hulle verstand sal gee, om die evangelie beter te kan verstaan, en Here, in volle vertroue, in geloofsvertroue en geloofsgehoorsaamheid aan u kan wandel. Dit vra ons nie omdat ons dit verdien nie, maar enkel alleen uit die groot genade. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Ons skriflesing kom uit Kolossense hoofstuk 3, Kolossense hoofstuk 3 vanaf vers 1 tot en met vers 17. As julle dan saam met Christus opgewek is, soek die dinge daarbo waar Christus is en aan die regterhand van God sit. Bedink die dinge wat daarbo is, nie wat op die aarde is nie. Want julle het gesterwe en julle lewe is saam met Christus verborge in God. Wanneer Christus, wat ons lewe is, geopenbaar word,
dan sal julle ook saam met hom in heerlikheid geopenbaar word. Maak dood dan julle lede wat op die aarde is, namelijk hoererij, onreinheid, hartstog, slechte begeertes, gierigheid, wat afgodediens is. Waardeur die toorn van God oor die kinders van die ongehoorsaamheid kom, waarin julle ook vroeger gewandel het, toe julle daarin geleef het. Maar nou moet julle ook dit alles aflê, namelijk toorn, woede, boosheid, laster, skandelike taal uit julle mond. Lieg nie vir mekaar nie, omdat julle die ouwe mens met sy werke afgelê het, en julle met die nieuwe mens beklee het, wat vernieuwe word tot kennis na die beeld van sy skepper. Waar daar nie Griek en Jood, besnedene en onbesnedene, barbaar, skiet, slaaf, vryman is nie, maar Christus is alles en in almal. Bekleed julle dan as uitverkorenes van God, heiliges en geliefdes, met innerlijke ontferming, goedentierenheid, nederigheid, sagmoedigheid, langmoedigheid. Verdra mekaar en vergewe mekaar as die een teen die andere klag het, soos Christus julle vergeef het, so moet julle ook doen. En beklee julle bo dit alles met die liefde wat die band van die volmaaktheid is. En laat die vrede van God, waartoe julle ook in een liggaam geroep is, in julle harte heers en wees dankbaar. Laat die woord van Christus ryklik in julle woon, in alle wysheid. Leer en vermaan mekaar met psalms en lofgesange en geestelike liedere en sing in julle harte met dankbaarheid tot eer van die Here. En wat julle ook al doen in woord of in daad, doen alles in die naam van die Here Jesus en dank God die Vader deur hom. Ons teks vind ons in vers 5 tot en met vers 10. Ek gaan dit aan die voorhou. Maak dood dan julle lede wat op die aarde is, namelijk hoererij, onreinheid, hartstog, slechte begeertes en gierigheid, wat afgodediens is, waardeur die toorn van God oor die kinders van die ongehoorsaamheid kom, waarin julle ook vroeger gewandel het, toe julle daarin geleef het. Maar nou moet julle ook dit alles aflê, namelijk toorn, woede, boosheid, laster, skandelike taal uit julle mond, lieg nie vir mekaar nie, omdat julle die ouwe mens met sy werke afgelê het, en julle met die nieuwe mens beklee het, wat vernieuwe word door die kennis van die beeld van sy skepper. Kolossense 3 vers 5 tot 10. Ons thema is, God skenk deur sy seun en sy gees aan ons 'n nieuwe lewe. Lê die ou lewe af. God skenk deur sy seun en deur sy gees aan ons 'n nieuwe lewe, lê die ou lewe af. Nou, ons het verlede jaar met die oujaarsdiens het ons 'n braai gereël en 'n paar gemeentelede het saam gebraai en ons het besluit met die inperking en die groeiende getalle van COVID pasiënte wat of mense wat dan COVID-19 positief toets, met al hierdie getalle en al die toenemende hoeveelheid mense wat aansteek, gaan ons hierdie jaarse oujaarsdiens gaan ons afstel. Ons weet ook daar is die inperking, het ook die tyd wat ons dan nie op die paaie en die aande na 'n sekere tyd mag wees nie. En so gaan ons dan na hierdie boodskap kyk en is dit 'n goeie boodskap want ons praat oor Heidelbergse Katekismus Sondag 33 en deur die beskikking en bepaling van die Here is dit 'n boodskap wat ons na die ou jaar kan kyk en ons kan na die nuwe jaar kyk en hoe ons tot eer van die Here dan veronderstel is om te leef. Want hierdie Sondag 33 en ons sal tydens die boodskap sal ons die vrae en antwoorde van Sondag 33 sal ons na kyk en 'n bietjie meer uitbrei daaroor. So hierdie Sondag 33 is die tweede boodskap in die laaste deel van die katekismus
Nou, ons het gesê, die katechismus word in drie dele opgedeel, en so die wat in die gereformeerde theologie die katechismus goed ken, sal baie duidelik die drieledige onderscheiding van die katechismus baie goed onder die knie hê, namelijk dat ons weet hoe groot ons sonde en ons ellende is. Tweede deel, hoe ek daarvan verlos kan word, en dan die derde deel, hoe ek God dankbaar daarvoor moet leef. En so ons het verlede sondag het ons begin met die gedeelte oor die goeie werke. Waarom moet ons nog goeie werke doen, terwyl ons uit genade alleen gered word? En gaan ons dan nou voort, en die rest van die katechismus handel dan oor die dankbaarheidslewe. En die boodskappe wat volg, is dan grootliks die, die 10 gebooie, en dan ook die Onse Vader gebed, wat vir ons die riglyne gee van hoe ons veronderstel is om te leef, en hoe ons veronderstel is om te bid. So ons gaan hier kyk, en ons het ook nodig om te onthou dat hierdie Sondag 33 volg ook na die sleutels van die kerklike tug, en dan die doel van die goeie werke. En so dit wys vir ons baie duidelik die die onderskeid tussen die drie dele, maar ook dat hierdie drie dele 'n eenheid vorm. So ons gaan bietjie daarna ook kyk. So in ons katechismus is 'n baie goeie opvolging op die een gedagte na die ander om ons 'n goeie idee te gee van wat die saligheid, die boodskap van die saligheid is, en dan ook hoe ons dit moet uitleef tot eer van die Here. So die vraag wat by baie lidmate opkom is, hoe doen ek dan hierdie dankbaarheidslewe? Hoe is ek veronderstel om in die dankbaarheidslewe te leef, en wat vereis God van my? Nou daarvoor het ons nodig om te kyk na Heidelbergse Katechismus, Sondag 33, vraag en antwoord 88. Uit hoeveel dele bestaan die ware bekering van die mens? Antwoord, uit 2 dele, die afsterwing van die ou mens en die opstanding van die nuwe mens. En so is dit nodig vir ons om dan hierdie 2 dele in gedagte te hou. Want mense koppel verskillende betekenisse aan die woord bekering. Elke kerk praat van bekering. Elke sekte praat van bekering. En ongelukkig is dit die probleem dat die sektegroepe gebruik orthodoxe terminologie, maar waaraan hulle dan 'n heel verskillende betekenis aan die woord gee. So, bekering kan ons sê is soos daardie liedjie wat gesing word, happiness is different things to different people, en so in daardie liedjie beskryf dit dat wat blydskap is vir iemand wat golf speel en iemand wat 'n prediker is, en so elkeen het 'n verskillende betekenis. Bekering is soos daardie liedjie happiness is wat verskillende betekenisse verskillende mense het. Bekering in die ware sin van die woord het hierdie 2 dele. Die aflê van die ou mens en die opneem van die nuwe mens. So dit is in kort vir ons om dan die trant te hou dat ons nie afdwaal nie, moet ons die katechismus wat ons van tevore gedoen het ook hierby betrek en te leer van wat moet ons glo? Wat moet ons glo met betrekking tot soos wat ons in die apostoliese geloofsbelijdenis, die gedeelte van die katechismus wat die apostoliese geloofsbelijdenis vir ons uitlê. So daarom kan dit nie maar net wees om net slegte dinge af te lê en goeie dinge op te neem sonder dat ons die res van die katechismus in gedagte hou van die feit dat ons nie onsself kan red nie, dat Christus vir ons kom sterf het, dat God uit sy groot liefde en genade maar barmhartigheid sy seun gestuur het en sy gees aan ons geskenk het om in ons harte wedergeboorte te bewerkstellig. Want God doen die eerste werk. God neem die initiatief.
Daar is niemand wat God soek nie, selfs nie een nie, sê die apostel Paulus in Romeine hoofstuk 3. Daarom is het nie ons ywer, ons initiatief nie, maar God wat eerste met ons bemoeienis maak en eerste in ons leven, een nieuwe leven wek, die duisternis van ons al wegneem en dat hy lig in ons leven inroep. So, ons het nodig om dit in gedachte te hou, alles, die hele katechismus van tevore wat ons gedoen het, in gedachte te hou om te kan verstaan, want anders het ons dalk 'n oorsimplistiese idee van wat hier aan die gebeur is. Dit is deur alles van wie God is in die drie eenheid en hoe die drie eenheid dan ons saligheid bewerk het om ons op die punt van bekering te bring. Daarom het ons nodig om te weet dat die bekering is nie iets wat by die mens begin nie. Want wanneer teksgedeeltes buite konteks van die rest van die skrif geneem word, dan kan dit die indruk skep dat wel God doen al hierdie ander dinge, maar jy is verantwoordelik vir bekering. Dit moet jou initiatief wees en dit moet jou besluit wees. Terwyl ons teksgedeeltes het wat lyk op die oog af asof dit is wat van ons vereis word, maar weer eens nie die konteks daarvan in gedagte te hou nie. Soos byvoorbeeld Handelinge 3 vers 19 is die oproep, kom dan tot inkeer en bekeer julle, sodat julle sondes uitgewis kan word. Skep die indruk, as ons dit nie binnen die konteks lees van die boek Handelinge en die prediking van en die inhoud van die apostelse boodskap nie, dan lyk dit asof hierdie woorde sê, ja, jy moet nou tot hierdie besluit kom, jy moet nou tot inkeer en tot bekering kom, en op grond van jou besluit, op grond van jou keuse, die uitvloeisel daarvan is die uitwissing van jou sondes. Maar ons sien dat die skrif binnen sy konteks en ander gedeeltes, dit vir ons baie duidelik maak dat daar baie is wat God eers in ons lewe doen, dat God ingryp, dat hy aan ons nuwe lewe gee, voordat ons 'n sin het vir wat ons toestand is en wat met ons gebeur het. Net soos wat met 'n natuurlike geboorte is, die kind wat gebore word, besef nie op daardie oomblik van die geboorte wat met hom of haar gebeur het nie, maar eers later in hulle lewe leer hulle van die implikasies van hulle geboorte en hulle bestaan. En so ook die wat uit die gees van God gebore is, die wind waai waar hy wil en jy hoor sy geluid, jy weet nie waarheen hy gaan, waarheen hy vandaan kom nie, so ons is nie precies seker nie. Maar wat ons wel weet is dat die mens nie die initiatief neem nie, dat God die initiatief neem, dat hy sy uitverkorenes roep en dat hy hulle tot bekering roep en as jy dan wonder is ek deel van die uitverkorenes, is die vraag, het jy gereageer op die roepstem van die Heilige Gees wat ons roep weg van ons sondes af na Christus toe? En dit is slegs Godse uitverkorenes wat hierdie effektiewe roeping op kan reageer, omdat God dit in hulle lewe effektief gemaak het. Handelinge 11 vers 18, en toe hulle dit hoor, het hulle geswyg en God verheerlik en gesê, so het God dan ook aan die heidene die bekering tot die lewe geskenk. Dis 'n geskenk uit die hand van God uit. En so ons moet weet dat daar waar daar vervalsings is oor die leer aangaande wie God is, daar is vervalsings oor die leer van wie die mens is. En daar is vervalsings met betrekking tot enige van die teologiese disciplines en die onderafdelings, en so ook is daar vervalsings wanneer dit kom by die leer van bekering. So ware bekering is heel eerste dat God ingryp en lewe aan ons gee en dan bring God daardie terwyl hy ons wil wat dan sy wil weerstaan het om van hom af weg te vlug, soos ons eerste ouders Adam en Eva wou wegvlug van God af, buig die Heilige Gees ons wil dan om na God toe te kom. Hy buig ons wil en maak ons gewillig om ons tot die Here te bekeer. En daardie bekering is twee dinge: die aflê van die ou mens, die opneem van die nuwe mens. So wat is die aflê van die ou mens en wat is die opneem van die nuwe mens?
Dit vind ons ook in die katechismus en dit by vraag 89. Vraag, wat is die afsterwing van die ou mens? Antwoord, dit is een hartelijke berouw daaroor dat ons God deur ons sondes vertoren het en daarom hoe langer hoe meer die sonde haat en daarvan wegvlug. Vraag en antwoord 90. Wat is die opstanding van die nieuwe mens? Antwoord, dit is een hartelijke vreugde in God, deur Christus en een lus en liefde om volgens die wil van God in alle goeie werke te lewe. So hier vind ons die antwoord, want ons bekering is in twee dele, die afsterwe van die ou mens en dan die lewe van die nieuwe mens, die opneem, die aflê en die opneem. So dit is nodig vir ons om hier die twee elemente te sien as die ware bekering. In baie gevalle is daar mense wat dan opgeroep word en daar word vereis dat mense hulle moet bekeer van hulle sonde. Maar dan is het een helfte, een deel, een oproep tot bekering van dit wat in die verlede gebeur het. En dan bly dit daar. En dan getuig mense en sê, wel, nou ek het dit gedoen en ek het tot bekering gekom in die jaar 1980 of 90 of wanneer ook al, en ek kan terugkyk na daar die dag en datum en niks het nog verander nie. Jy sien, want die gedagte is dat ek moet my bekeer en ek het dit gedoen en daar is die datum wat ek het gedoen het. Maar ware bekering is nie iets eenmalig nie. Ware bekering is 'n veranderde lewe wat God geskep het. Dis die besef van wat God gedoen het deur Christus en deur sy gees, deur die evangelie. En dan is dit 'n daaglikse en nie selfs net 'n daaglikse nie, maar 'n oomblik vir oomblik lewe van die aflê van die ou mens en die opneem van die nuwe mens. En dit word in verskeie maniere word dit vir ons in die skrif beskryf. En een voorbeeld daarvan, Paulus skryf aan die gemeentes in die streek van Galasië. En hy skryf in sy brief in Galasië hoofstuk 5 en sê dat die vlees begeer teen die gees en die gees begeer teen die vlees en hulle staan teenoor mekaar. Dat jylle nie kan doen wat jylle wil nie. Dit is ook een manier om te sê, hier die ou mens wat afgelê moet word, en die nieuwe mens wat opgeneem moet word. So ons het hier die nieuwe geboorte, ons het begeerte om die Here te dien, en ons voortdurend tot die Here te bekeer. Ons het hier die berou oor die sonde van die ou mens, en ons het die opgewondenheid. Ons het 'n nuwe lewe, ons het die vreugde van die nuwe lewe. Nie net 'n nuwe lewe nie, maar 'n vreugdevolle lewe, die versekering dat ons sondes vergewe is, dat ons gereinig is en dat ons hierdie verwagting het van die hiernamaals, die beëindiging van hierdie lewe deur die dood of die koms van Christus aan die einde met die volëinding. En so daar is ook hierdie begeerte dat ons weet dat God het sy eie tyd en sy tyd is iets wat ons nie weet op wat sy tyd of wat sy uur gaan Christus die volëinding bring nie. Maar wat ons wel weet is dat die dood ook 'n einde bring aan hierdie stryd tussen die vlees en die gees. 'N stryd tussen die aflê van die ou mens en die opneem van die nuwe mens. Daarom is die apostel Paulus begeerig en hy skryf aan die gemeente in Filippi dat hy het verlange om heen te gaan en by Christus te wees, want dis verreweg die beste. En so in die kind van God is daar die elke dag die besef van die stryd wat voorlê, maar ook 'n hinkering dat hierdie dinge alles tot 'n einde sal kom. En so die dood is nie vir ons iets wat
een doring of een angel inhou, soos Paulus in 1 Korintiërs 15 sê nie. Want daar lê ook hoop in die dood self. Een hoop om verlos te word van hierdie strijd, om die aflewe van die ou mens en die opneem van die nieuwe mens. Maar dit beteken nie dat ons moedeloos is en ons in sak en as sit en wens dat ons kan doodgaan nie. Nee, daar is elke dag genoeg genade van die Here om ons in groot vreugde te laat uitsien vir die dag en die versekering te hê dat al struikel ons dikwels, daar vir ons vooruitgang is in hierdie nieuwe lewe, omdat God self groter genade skenk as wat ons sonde dan kan vernietiging saai en ons sonde wat kan lei tot ons eie ongeluk en ons eie hartseer. Godse genade is soveel groter en hy wek hierdie nieuwe lewe in ons en een begeerte in ons om volgens hierdie nieuwe lewe te wandel. En so elke dag is daar vir ons hierdie vurk in ons lewenspad en daar die vurk moet ons dan kies. Gaan ons gehoor gee aan die ou mens en sy begeerlikhede en onsself in hartseer en ongelukkigheid dompel omdat ons ongehoorsaam is? Gaan ons dadelijk kwaad word? Gaan ons dadelijk uitbars? Gaan ons dadelijk iets lelik sê? Gaan ons niks terughou nie? En dan die aand wanneer ons ons hoof wil neerlee op ons kussing, dan herinner ons gewete ons daaraan dat ons gestruikel het en geval het en ons diep ongelukkig is. Of aan die ander kant, dan kom God en hy werk in ons harte die nieuwe lewe, om die nieuwe lewe te leef, volgens die nieuwe natuur wat hy ons gegee het, die nieuwe skepping wat hy in ons geskape het, om eerder die ou mens af te lê en dan die nieuwe mens te leef in gehoorsaamheid aan dit wat God ons van ons vereis. En ons sal in die Sondag wat kom, sal ons met die 10 gebooie sien, wat die Here dan van ons vereis, hoe is ons veronderstel om te leef, in dankbaarheid. En so daar is elke dag hierdie vurk in ons levenspad, oomblik na oomblik, wat er een gaan ons kies. En God het in ons harte die begeerte gegee om die nieuwe mens op te neem, terwyl die ou mens en sy begeerlikhede baie keer baie aanloklik kan lyk. Maar ons besef terdee as kinders van God, soos wat die lewenstyd aanstap, dat wanneer ons toegee aan die vlees en sy begeerlikhede, dan laat dit 'n baie bitter en 'n frank smaak in die gelowige se geestelike lewe. En ons begeerte is om gehoorsaam te wees aan die Here. So, ons as mens kom tot bekering deur dat God in ons werk. Ons lê dan die ou mens af, ons leef in die nuwe mens en wanneer ons struikel, bely ons ons sonde en ons tel ons kop op en ons stry voort in die dag van môre en deur baie terugslaa en deur baie struikelinge. Ons vorder, dit lyk partykeer vir ons en ons is ongeduldig want ons vorder nie vinnig genoeg nie. Maar toch as ons in ons lewe gaan kyk, dan sien ons dat ons vordering maak. Daar is struikeling, daar is hartseer wat ons onsself veroorsaak deur te luister na die vlees, maar daar is ook hierdie vordering in ons geestelike lewe. Daar is toch die vrug wat God deur sy gees werk en wat vir ons hierdie blydskap dan ook verseker. En daarom sê ons geleese gedeelte dan dat daar ons die lede wat op die aarde is moet doodmaak en dan word hierdie lede wat op die aarde is genoem wat het is: hoerery, onreinheid, hartstog, slegte begeertes, gierigheid, wat afgodediens is. So ons hoef nie net te wonder oor wat die type dinge dit is nie, hier word dit vir ons duidelik uiteengesit. Ons het nie die tyd om stil te staan by elkeen van hulle nie, maar dit gee vir ons 'n goeie opsomming. En dit is ook nie 'n lys wat totaal en al volledig is nie, maar hy gee self voorbeelde. En die res van die skrif is vir ons duidelik en is vir ons breedvoerig oor wat
die werke van die vlees is. En een gelovige kan homself nie totaal en al oorgee aan die aan een lewe slechts in die vlees nie, want dit is een kenmerk van iemand wat in die vlees saai en dan die verderf sal maai, soos Paulus aan die Galasiërs skryf, maar ons soms struikel in die vlees en ons moet dan die begeerte hê om ons te bekeer, af te lê van dit wat ons verkeerd gedoen het, op te neem van die goeie en die regte. En die feit dat die wereld in hierdie sonde leef, bring die toorn van God oor die kinders van die ongehoorsaamheid. Vers 6 in ons gelese gedeelte. En ons het ook vroeger daarin gewandel, maar God het ons nou een nieuwe lewe gegee. Nou lê ons af, toorn, woede, boosheid, laster, skandelike taal uit julle mond. Lieg nie vir mekaar nie, omdat julle die oude mens met sy werke afgelê het en julle met die nuwe mens beklee het wat vernuwe word tot kennis na die beeld van sy skepper. En so hier sien ons, dit is nie maar net 'n aflegging nie, maar 'n aflegging van die verkeerde, opneem van die regte en 'n verdere kennis neem van wat die wil van God is. So dit is iets waarin ons bly groei. Daarom kan ons nie sê dat ons het maar in die verlede eenmaal het ons tot bekering gekom en ons kan nou daai datum neerskryf en ons kan terugkyk daarop, maar niks het in teendeel verander nie, dit het eintlik erger geword. Nee, bekering is 'n voortdurende aflê van die slegte en die verkeerde en 'n voortdurende opneem van die goeie. En so ons moet alle boosheid, alle laste, alle skandelike taal uit ons mond, ons moenie leuns vertel nie, en weer eens, ons gaan kyk na die 10 gebooie, want die 10 gebooie leer vir ons al hierdie dinge, dat ons nie mag moord pleeg nie, dat ons nie mag egbreek pleeg nie, dat ons nie mag steel nie, dat ons geen valse getuienis oor ander mense verkondig nie, of rond versprei nie. Dit beteken dan, dat ons die gebooie van God oortree as ons dit doen. So dit sal met die tyd baie duideliker word. So dis bloot die dinge wat vloei uit die wet van God uit. Dis waarom die dankbaarheidslewe 'n aflê van die ou mens is en 'n opneem van die nuwe mens. Daarom het ons voortdurend die herhaling van die 10 gebooie. Die aflê van die ou, die opneem van die nuwe mens. Die nuwe mens wat in dankbaarheid leef. En so ons as kinders van God het nodig om in voortdurende bekering te leef. En dan sê vraag en antwoord 91 vir ons, wat is goeie werke? En die antwoord, slegs die wat uit 'n ware geloof, volgens die wet van God, tot sy eer gedoen word, en nie die wat op ons goeddinke of op oorleweringe, oorgeleverde gebruike van mense gegrond is nie. En so hier sien ons, dit wat dan volg is die 10 gebooie, in die katechismus soos ons gesê het. Maar wat ook nou belangrik is, is daar is in baie kerke, is daar mense wat die gebooie van mense het, wat hulle vir mense dan saamstel, en sê, jy mag nie dit of dat doen nie. Soos bijvoorbeeld, daar is mense wat sê, jy mag geen alkohol gebruik nie, want dit is verkeerd. Maar ons sien in die woord van die Here, dat die probleem lê nie by die gebruik van alkohol nie, maar wel is waarby dronk word. Die skrif leer vir ons, moenie dronk word van wyn nie, daarin is losbandigheid. So ons sien dat sommige maak reëls vir hulle self, en sê, jy mag nie dit doen nie, terwyl hulle die skrif skeef trek. En so het ons dan nodig om te weet, wat is die gebooie van mense, wat is die, in baie opsigte is daar soms kleredrag, wat daar reëlings oorgemaak word, terwyl die skrif vir ons 'n duidelike oorsig gee en vir ons 'n riglyn gee dat ons goed geklee moet wees en dat ons naaktheid bedek moet wees. Hierdie tipe van dinge is wat die skrif vir ons leer, maar sommige mense stel reëls en regulasies dat 'n vrou se rok mag net so lank en so kort wees en soveel vingers van die enkels af en
sy moet so lyk en so lyk en die man moet so en so optree en hy moet en dan het ons die riglyne uit die woord van die Here dat ons nie moet wandel om mense tot struikeling te bring nie, maar daar is geen sulke reels wat gegiet word in cement. Baie van hierdie dinge is slegs menselike gebruike en die voorbeelde daarvan is legio, wat ek mag eet en wat ek nie mag eet nie. Ja, sommige mense sê, wel, jy kan vleis eet, maar jy weet, dit is, die Here het nou eindelijk vir ons net beskik om groente te eet. Maar waar vind ons dit in die skrif? Ons vind dit nergens in die skrif nie. Inteendeel, die apostel Paulus sê, die wat swak is, eet groente. Die wat sterk is, eet vleis. So, ons het nodig om te weet wat die gebooie van die Here is. Maar mense sal 'n weg rondom dit vind. En hulle sal probeer om menselike wette en reëls sal hulle daar te stel om ons in 'n ander rigting te lei. So ons bepaal ons by wat is dan die sonde. Die sonde is dit wat die wet vir ons duidelik stel. So dis wat die goeie werke aan betref. Nie wat op ons goeddinke of op oorgeleverde gebruike van mense gegrond is nie. So, die goeie werke sal ons as die Here wil in die nuwe jaar sien, hoe lyk dit en hoe dit met die 10 gebooie gepaard gaan van die aflê van die verkeerde en die opneem van die goeie. Daarom het ons nodig om Sondag in en Sondag uit, wanneer ons hier by mekaar is, die wet van die Here te hoor as die een, as dit wat God ons gegee het, die wette om ons te wys dat ons sondig is en om ons te wys wat is die reël van die dankbaarheidslewe? Aflê van die verkeerde, die opneem van die goeie. En ek wil afsluit met 'n aanhaling wat ons uit die Geneva Bybel met notas kry in Engels. This is the true perfection of those that are born again, to confess that they are imperfect. This is the true perfection of those that are born again, to confess that they are imperfect. Ons is nie volmaak nie. Dis juis 'n progressiewe lewe, 'n lewe wat voortgaan, 'n lewe waarin ek al meer my tekortkominge sien en besef, al meer my moet bekeer van die verkeerde en opneem van die goeie. Om op hierdie punt te kom dat ons besef dat ons onvolmaak is en dat ons voortdurend struikel, soos wat Jakobus sê, ons almal struikel dikwels, is al reeds om baie te besef van dit wat God vir ons kom leer het. So dis vir ons om ons sondige en ons ellendige toestand te kan insien en te kan verstaan, om te kan verstaan dat ons verlossing slegs deur die barmhartigheid en die genade van God is sonder enige verdienste van ons kant af en om ons te bekeer is ook 'n gawe van God af om die ou mens af te lê en die nuwe mens op te neem en sodoende in 'n dankbaarheidslewe te leef tot eer van God is wat God van ons verwag. Kind van God, hoe lyk dit in jou lewe? Is daar hierdie proses? Al is dit 'n proses wat stadig gaan, al is dit 'n proses waarin jy ongeduldig is, wat jy wens dit kan vinniger wees en jou groei in die Here kan meer spoedig wees. Ons as gelowiges begeer dit en God begeer dit vir ons. Daarom laat ons dan gehoor gee aan ons oproep tot bekering. Ons oproep van voortdurende bekering van dit wat verkeerd is en die opneem van die goeie, omdat God jou in staat stel om dit te kan doen. Hy het alles gedoen. Sy seun gestuur, sy gees gestuur, sy woord vir ons gegee. Ons kan in hierdie nuwe lewe wandel, want hy skenk ons die genade om dit te doen. Kind van God, wees dan gehoorsaam, omdat hy ons in staat stel daartoe. Amen, kom ons bid saam. Ons almagtige hemelse Vader, hoe kan ons u genoeg dankie sê vir soveel genade wat u aan ons skenk? Nie net dat u u seun gestuur het nie, maar dat u ook verder, terwyl u seun vir ons sonde gesterf het en hy opgestaan het uit die dood en opgevaar na die hemel en hy sit aan die regterhand en hy is ons hoëpriester, hy is ons voorspraak, hy het sy gees vir ons gestuur en ons leef in die voortdurende voorreg
van wat U as God vir ons kom doen het. En hoeveel keer is ons so ondankbaar, dat ons in ongehoorsaamheid aan U leef, en soms hardnekkige ongehoorsaamheid, soms dat U nodig het om die tigroede uit te haal, om ons bewust te maak van ons ongehoorsaamheid en ons nader te trek aan Uself. Baie dankie dat U ons soos 'n liefdevolle Vader hanteer. Wanneer U ons tig, dan is het tot ons bes wil. En bid ek, Here, dan die instaatstelling wat U ons gee, dat ons nie 'n verskoning sal maak om in ongehoorsaamheid te leef nie, maar dat ons die instaatstelling sal gebruik wat U ons gee en gehoorsaam in 'n dankbaarheidslewe sal leef. Ons vra dit in Jesus naam. Amen. Ek wil U herinner aan die kollekte. Die rekeningnommers is in die YouTube inligtingsblokkie. U kan daarin die rekeningnommers van die kerkraad, die diakonie en ook die susters skryf. En dan ook die diakonie het 'n Zapper kode wat U kan scan op U foon as U deur middel van U foon 'n betaling wil maak. En ons sê baie dankie vir almal wat so gereeld dan ook bydra. Ek wil dan Psalm 119 voorhou. Salig wie in hul opregtheid wandel in die Heer se wet. Wie hom soek van ganser harte en op sy getuigenis let. Salig die wat in hul wandel nie op onregspaaie gaan, maar wil wandel op die weë in Gods wet vir hul gebaan. Vers 2: Dit is U wil dat ons U woorde in getrouheid sal betrag. Kon ek maar, ek sout van harte, Heer verleen U my die krag. Ag was toch my voet maar vaster, dat ek van die spoor nie dwaal, en U wet my voorgeteken, en geen skande oor my haal. Kom ons ontvang dan die seën van die Here en dan gaan ons in sy vrede. Die Here sal ons seën en ons behoed. Die Here sal sy aangesig oor ons laat skyn en ons genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor ons verhef en aan ons sy vrede gee. Amen.